Vasklim nie, maar het homself verneder deur die gestalte van 'n slaaf aan te neem en aan mense gelyk te word. Hy het homself verneder, was gehoorsaam tot in die dood, ja, die dood aan die kruis. Thank you.
besluit om in sy volle wese in Christus te woon en om deur hom alles met hom te versoen. Deur die bloed van sy seun aan die kruis het hy vrede herstel. Deur hom het hy alles op die aarde en in die hemel met homself versoen. Deur apostel Paulus se inspirasie is die vroeë gelowiges aangemoedig om op 'n brawe wyse hul geloof te bevestig in Christus, die gekruisigde. Maar wat my betref, mag God verhoed dat ek ooit oor iets anders roem as oor die kruis van ons Here Jesus Christus. Want deur die kruis is die wêreld vir my dood en ek vir die wêreld. Ons is eens met Christene wat deur die eeue heen ons geloof bely het in Jesus, die begin en volëinde van ons geloof. Terwille van die vrede wat vir hom in die vooruitsig was, het hy die kruis verduur, sonder om vir die skande daarvan terug te wens. En hy sit nou aan die regterhand van die troon van God.